Met haar nieuwe kar is sy nou mobile. So sy kan nou in die kombuis inkom, haar eie water kom haal. Ja, want ek sit dit hier op. En ek het 'n mandjie. Ek het 'n shopping basket, so ek kan shopping doen. Shopping basket in haar kar. En ek kan sit en koek. Sy kan sit en koek, ja. Ja. Oké. Kom. Ons kyk of jy afkom by die ramp. Ons kyk. Ja. Oké. Daar kom sy met die ramp af. En dit gaan maar stadig, want ek is maar niks. Gaan maar die kar het brieke. Sy moet net die brieke gebruik. En daar is sy onder. Nou kan sy haar water gaan haal daar, en sy kan nie in die shop inkom as sy wil. En dit is dit. En selfs die pad terug is nie te moeilik nie. Die son speel nou 'n bietjie rol hierso, maar hier is hy op pad terug. En daar is sy bo. Tra! Op pad terug kamer toe. Yo mobile. Okay, bye. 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 Loop. Wys ons hoe jy loop.